20 Minute Setswana bied aan. Goeiedag, Aputi. Sê hallo vir die kinders. Dumelang bana. Vandag leer ons oor die familielede. Is julle reg? So in hierdie familie is daar 'n pa, 'n ma, 'n broer en 'n suster. Kom ons leer nou die woorde in Sesotho. Weet julle wat die woord is vir pa in Sesotho? Dis reg, dis ntate. En weet julle wat die woord is vir ma in Sesotho? Baie goed, dis mme. Nou, wat is die woord vir suster in Sesotho? Dis reg, dis kgaitsedi. En wat is die woord vir broer in Sesotho? Baie mooi, dis abuti. Nou in hierdie familie is daar ook 'n kat. Wat is die woord vir kat in Sesotho? Dis reg, dis katsie. En wat is 'n familie sonder 'n hond? Wat is die woord vir hond in Sesotho? Baie mooi, dis ntja. So, ons het ntate, mme, abuti, kgaitsedi, ntja en katsie. Baie mooi. Nou het jy die woorde geleer vir familielede. Totsiens, Abuti.